when it looks like the sky is high. Crying when I'm searching for answers. I'm finding that there's pleasure in the pain, like dancing in the rain. Doesn't matter what happens, I keep trying. There's a wildfire in my heart, and it's brightest in the dark. The one that made it start, your love is sweet through the night. There's a wildfire in my heart. There's a wildfire in my heart, and it's brightest in the dark. You're the one that made it start. Your love, it burns like a light. There's a wildfire in my heart. I will remain here in your presence. In the days are tough, and the current's rough. I said I'll keep my head above the water, and I don't wanna hold back. You know I can't do that. Just wanna find you. Tell me how to find you. And I don't wanna slow down. I just wanna go now. I just wanna find you. Tell me how to find you. Tell me how to find you. Cement you in the mirror. Lord, I'm done with being numb, so I will fight for you until I feel. And I don't wanna hold back, you know I can't do that. Just wanna find you, tell me how to find you. And I don't wanna slow down, I just wanna go now. I just wanna find you, tell me how to find you. Tell me how to find you. Thank you.
just wanna find you. Tell me how to find you. And I don't wanna slow down, I just wanna go now. I just wanna find you. Tell me how to find you. And I don't wanna hold back, you know I can't do that. Just wanna find you. Tell me how to find you. And I don't wanna slow down.
Goeiemôre gemeente. Baie welkom vir almal van die vanoggend hier in die erediens, ook by ons nagmaalsgeleentheid. Ek wil net graag seker maak dat almal van u by die deure u nagmaal kelkie en broodjie ontvang. As daar iemand is wat dit dalk nie gekry het nie, kan jy net die hande opsteek dat ons kan seker maak dat u wel daarvan kry. Het almal hulle nagmaal kelkies ontvang. Dit lyk vir my so. Ons gaan nie ander aankondigings aan die voorhou nie. Ek wil net geluk sê vir ons mense wat hierdie die week, vandag en hierdie die week, 'n verjaarsdag herdenk. Mag dit vir jou baie mooi dag wees en mag die nuwe lewensjaar vir jou groot hoogtepunte, liefde en genade inhou. Vir die van u wat 'n huweliksherdenking vier hierdie die week, ook vir u baie geluk en mag u ook as egpaar die nabyheid en die seën van die Here ook in die huwelik in hierdie jaar ken en ervaar. Vanoggend as 'n fotum wil ek vir ons begin met 'n gedeelte uit Psalm 27. Die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? As misdadigers op my afstorm om my dood te maak, my teestanders en my vyande, dan is dit juis hulle wat struikel en val. Al sou 'n leeu teen my stelling inneem, sal ek nie bang word nie. Selfs al sou die aanval op my begin, sal ek nog steeds vertrou hê. Net een ding het ek van die Here gevra, en dit sal ek najaag, dat ek my hele lewe lank in sy huis mag woon, om sy goedheid te beleef en daaroor na te dink in sy tempel. Op die dag van gevaar sal die Here my wegsteek in sy huis, my veilig laat skuil in sy woonplek, my hoog op rots laat staan. Ek sal in sy woonplek onder trompet geklank my offers bring. Ek sal 'n lied sing. Ek sal sing tot eer van die Here terwyl ek neerkyk op die vyande rondom my. Leer my u wil, Here, en lei my op 'n gelykpad, sodat my vyande nie hulle sin kry nie. Moet my tog nie oorgee aan die venyn van my teenstanders nie, want daar staan vals getuies teenoor my op, en hulle blaas geweld teen my aan. As ek daarom nie geglo het, dat ek die goedheid van die Here sal sien, in die land van die lewendes nie. Vertrou op die Here, wees sterk en hou goeie moed. Ja, vertrou op die Here. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Verlosser, deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof saam die Here, ons gaan twee lofliedere sing. Ek nooi jou uit om hartlik saam te sing om ook in hierdie liedere die Here te loof, te aanbid en groot te maak vir oggend. Kom sing 'n nuwe lied vir Jesus, kom bring die lof vir
die heil nie, ons wil ons hart tot die verheer. O, die ameer ons dank en ere, die wat ons in die liefde lei, die sal ons nooit vergeet nie, Heere, die wil ons in die waarheid lei. Ons in die nieuwe lied vir hom, ons in die nieuwe lied vir Jesus, kom bring die lof nagmaalsformulier stel dit baie duidelik dat wanneer een ek aan die tafel van die Here wil aansit, dan vra dit dat ons eers na binne sal kyk. 'N eerlike selfondersoek is nodig
wanneer u en ek wil aansit, wanneer die formulier sê vir ons, om die volle seën van die nagmaal te kan ontvang, is dit nodig dat ons onsself in die teenwoordigheid van die Here ondersoek, voor ons van die brood eet en uit die beker drink, sodat ons nie oordeel oor onsself bring nie. Ons word verplig om opnuut na te dink oor al ons sondes. Daar is sondes waar ons met gedagtes, met woorde of met dade oortree het. Daar is ook sondes van versuim waar ons nagelaat het om die opdragte van die Here uit te voer. En vanoggend wil ek 'n gedeelte van God se woord soos 'n spieël vir u en my hou, waarin ons moet kyk en onsself, ons toestand voor die Here moet raak sien. Matteus 22. Toe die Fariseërs hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede, wat hiermee gelyk staan, is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. As ons in die lig van die nagmaalsformulier na hierdie woorde luister en ons binne toe kyk, dan moet elke van ons vanoggend erken, ek is skuldig, ek skiet ver te kort, want ons liefde lyk nie soos God dit van ons vra nie. Ons liefde is nog so baie keer selfgerig, egoïsties. Ons hart en ons hande word toegeklem, want ons hou vas, in plaas van om oop te maak, om te ontvang, ook om te deel dit wat God ons gee. Ons liefde vir God en liefde vir mekaar is glad nie wat dit moet wees nie. Daarom gaan ons vanoggend ons skuld bely en ons doen dit terwyl ons so bly sit in die woorde van die nagmaalslied wat ons ook saam sing.
elkeen wat in hierdie lied sy of haar toevlug tot God geneem het. Daar klink die blye woorde van Psalm 103 vers 10 tot 12. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie. Want so groot as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as hy die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredings van ons af. Hoor dit vanoggend, weet dit, glo dit, God vergewe, volkome, daarom mag ons aansit aan sy tafel, mag ons deel in God se liefdesmaaltyd. Baie dankie aan ons musiekgroep, dankie vir julle hulp en julle begeleiding hierin, ons sal julle later weer kry as ons aangaan, baie, baie dankie. Kom ons word ook stil in gebed. Ewige Here, U wat Uself aan ons kom bekendstel as 'n God van liefde, wat in die liefde na ons as swak, sondige mense neerbuig. Here, nie om vingere te wys, om te oordeel en te straf nie, om ons uit te nooi, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. U wat vir ons die mooiste beloftes in die woord maak, even anders as die beloftes wat ons as mense baie keer maak, is dit die beloftes wat ons vergeet of sommige maar net laat verby gaan nie. U is getrou en jy hou elkeen van daardie beloftes in stand. Waar ons vanoggend saamkom hier in 'n kerkgebou, loof en eer ons u vir die voorreg om te mag kinders van die lewende God wees, om u te mag aanbid en te kan ken as ons Vader. Here, as ons vanoggend voor u stil word, dan ken U ons beter as wat ons onsself ken. Ken ons harte, ons gedagtes, ons vrees, ons twyfels. U ken ons opstand. U ken ons opgewondenheid, ons vreugdes. Dankie Here dat niks van hierdie goed by U verbygaan nie. En waar ons vanoggend saamkom as 'n gemeente, wil ons ook van hierdie kans gebruik maak. Here, om vir mekaar te kom bid. Here, daar is mense onder ons wat swaar kry. Daar is mense wat siek is. Daar is mense wat hartseer is. Daar is van ons mense wat bang is. Here, as ons bid dat U hulle genadig sal wees, dan weet ons, dit is vir ons, elkeen van ons wat U uitstuur, na daardie mense in nood en wat iemand nodig het, en U sê vir ons om U hande, U voete, U oë, U ore, U mond te gaan wees, om ook U liefde uit te dra en uit te deel aan 'n wêreld in nood. Help ons Here, dat ons nooit so na binne sal leef, dat ons vergeet van die wêreld nie, maar dat ons juis hier die krag sal kom kry, die toerusting, sodat ons in die wêreld daar buite kan rondkyk en diensbaar kan wees. Gebruik elkeen van ons. Maar hier ook waar ons vanoggend uit die woord gaan lees, dit gaan oordink, wil U self ons die woord oopbreek, soos wat U die lewende brood ook vir ons wil gee. Voed ons na liggaam en gees,
om ook in hierdie wêreld te kan leef as kinders van die lewende God. Daarom bid ons, spreek Here, ons sal luister. Amen. Die van u wat graag wil saam lees, ons lees vanoggend uit Jesaja 25, sal ook op die bord wees, Jesaja 25. Ons gaan lees vanaf vers 6. Jesaja 25 vanaf die 6de vers. Op hierdie berg gaan die Here die Almagtige 'n feesmaal gereed maak vir al die volke. 'N Feesmaal met die beste om te eet en te drink, goeie kos en gewige wyn. Op hierdie berg sal hy die doek verwyder, die doek wat oor al die volke gegooi was, waarmee al die nasies toegemaak was. Hier sal die Here God die dood vir ewig vernietig en die traan op almal se gesigte afvee. Oor die hele aarde sal hy die smaad verwyder wat sy volk aangedoen is. Die Here het dit gesê. Wanneer dit gebeur, sal elkeen sê, kyk daar, dit is ons God. Ons het op hom vertrou. Hy het ons gered. Dit is die Here. Ons het op hom vertrou. Laat ons bly wees en juig, omdat hy ons gered het. Tot sover ons skriflesing. Mary Jansen skryf in een van sy boeke van die tannie wat gesit en brei het en kort het sy die breiwerk so bietjie laat sak en dan opgekyk en so die verte ingestaar. By haar voet het haar kleindogter gesit en speel en sy het gesien hoe ouma kort opkyk en na 'n tyd lank kon sy dit net nie meer uithou nie en vra toe ouma, waarna kyk ouma heeltyd so? Waarop die ouma haar antwoord, my kind, ek laat my oë rus, ek kyk na die hemel, en dan rus ouma se oë. Daardie aand, vir Jesus se kruisiging, toe hy en sy disippels daar in die bokamer was, vir die paasmaaltyd, wanneer Jesus die eerste keer die nagmaal ingestel het, het sy disippels met sulke moe oë na Jesus gekyk. Van daardie aand, daar aan tafel, het Jesus gepraat van een van hulle wat hom sou verraai, wat hom sou oorgee aan die vyand, aan die Joodse raad. Hy het gesê, daar gaan een wees wat my gaan verloon. Hy sê, die skape gaan uit mekaar gejaag word en die herder gaan doodgemaak word. En hierdie dinge, dit wat hy gesê het, die disippels moeg en moedeloos gemaak, het die lewe uit hulle oë uitgeneem. Maar daardie aand help Jesus hulle, om opnuut op te kyk van hulle omstandighede en van dit wat hulle beleef, om na die hemel te kyk. Hy het 'n stuk brood geneem, dit gebreek en vir hulle uitgedeel, en gesê, neem eet, dit is my liggaam. Die pasgemaaltyd is altyd afgesluit met 'n beker wyn. Hy het daardie beker wyn geneem, vir hulle gesê, drink daaruit en weet, dit is my bloed, wat vir julle gaan vloei. Daar, waar die disippels moeg en moedeloos is, stel Jesus die nagmaal in, sodat hulle elke keer as hulle dit in die toekoms sou vier, kan onthou, dit wat op paasnaweek gebeur het, was vir my, sodat hulle na die hemel kan kyk en moed kan skep. Want by die nagmaal het Jesus hulle oë en wil hy vanoggend u en my oë. Ons hart, ons gedagtes vestig op die toekoms, op die ewige heerlikheid van die lewe wat God beloof het. Het saam gelees uit Jesaja 25. Daar die paar verse wat ons gelees het, 6 tot 9,
voel ek kan ons bo gaan skryf die evangelie van Jesaja. Die boek Jesaja bestaan uit 3 dele. Die eerste hoofstuk van hoofstuk 1 tot 39 is die tyd voor ballingskap. Hoofstuk 40 tot 55 van Jesaja is geskryf tydens die ballingskap. Hoofstuk 56 tot 65 is geskryf na die ballingskap. Die eerste hoofstukke 1 tot 39 was 'n donker tyd in die volk se geskiedenis. Uiterlik het hulle die volk God nog gedien. Hulle het gaan offer, hulle het vir die Pasga tempel toe gegaan. Hulle het dalk nog 'n bydrae gegee. Maar dit was net 'n skyn van godsdiens, uiterlike handelinge. Want aan die binnekant was God se volk bankrot. Ons lees in die voorafgaande hoofstukke dat die armes is uitgebuit. Oneerlikheid was in die orde van die dag. Eie belang en selfsugtigheid was die norm waar volgens die mense gelewe het. Hulle het dit gelyk of die volk God gedien het, het die volk hulle rug op God gedraai. En die profeet Jesaja en hier die 39 hoofstukke waarsku die volk keer op keer. Feitlik in elke hoofstuk lees ons hoe die profeet hulle terugroep, kom terug na die Here toe, bekeer julle. Maar hulle wil nie hoor nie. Binne in hierdie hardkoppigheid en moeswilligheid van die volk bly die profeet smeek dat die volk terug moet kom na God toe. Hulle wil nie. Hulle wil nie luister nie. Wil nie wegdraai van hulle eie belange nie. En dan die wonder van die evangelie, die wonder van die boodskap van die hele Bybel. Hallo, hoor ons die hele tyd in 39 hoofstukke van oordeel op oordeel. Is daar gereeld 'n oomblik wat God se genade, wat God se liefde so groot is dat hy vir sy volk sê, ek is bereid om alles te vergewe. Ek is bereid om 'n nuwe pad met julle te stap. Kom net terug. Draai net weg van die wêreld en terug na my. Sien ons God, die regverdige, maar die groot genadige, wat nie wil hê dat een van sy volk verlore moet gaan nie. En in die gedeelte wat ons gelees het, is weer so 'n oomblik van genade, waar God vir hulle pleit en sê, kom terug. En dan gebruik hy hierdie beeld van 'n feesmaal. Dit is nie sommer enige maaltyd nie. Die woorde wat hier vir maaltyd gebruik word, is eintlik die kroningsfees. Wanneer 'n nuwe koning die troon bestyg, dan vier die hele volk fees, want 'n nuwe koning dui op 'n nuwe tyd. In Jesaja 25 is dit nie sommer enige koning nie. Hier is die koning wat die troon bestyg. Is die lewende God homself. God self gaan sit op die troon en wag vir sy volk om saam te kom feesvier. Wag dat sy volk by hom sal aansluit. Te midde van die morele verval teken Jesaja 'n maaltyd, 'n fees vol vrolikheid met die beste wyn. Die tafels wat kreun onder die beste van kos. Die gedeelte wat ons gelees het, wil Jesaja, 'n moe volk, 'n moedelose volk, weer oprig en vertel van die feesmaal wat God in die toekoms wil hou. Jesaja sê vir die volk, alle volke is welkom. Niemand word uitgesluit nie. Maak nie saak wat jy gedoen het of wie jy is nie. Draai na God en daar is plek vir jou aan God se tafel. En op dieselfde wyse kom sê God vanoggend vir jou en vir my. Ons wat ook soms sit met moe oë,
met benauwde harte, kom sit aan die feestmaal en kom rus. Die nagmaal sê vir jou en my, kyk 'n slag op van dit waarmee jy stoei, van dit waarmee jy worstel, van dit wat seer maak en bang maak. Want ook vir ons wag daar 'n ewige bruilofsmaaltyd saam met God. Hierdie beloftes van Jesaja 25 is in Jesus se kruisdood en opstanding vervul. Daarom kan ons vanoggend weet, dit wat God gedoen het, wat God in Jesus Christus vermag het, is joune, dis myne. Ons kan dit opnuut aanneem en God sien. Amper asof hierdie fees wat God gaan hou nie genoeg is nie, gaan Jesaja nog so 'n stukkie verder in dit wat ons gelees het, en dan lees ons dat God die doek wat uit die volke gegooi is, sal verwyder. 'N beeld wat ons dalk nie altyd verstaan en ken nie, maar hierdie woord wat in hierdie gedeelte vir doek gebruik word, is daar die doodskleed wat jy aangetrek het as iemand naby aan jou gesterf het. In die Ou Testament, in Ou Israel, was hierdie roukleed gemaak van 'n grove, harde stuk materiaal, amper iets soos wat ons vandag sal ken as hessien, nie die sagte een wat ons tafeldoeke van maak nie, maar die klipharde een wat steek en krap. En wanneer iemand naby aan jou dood was, het jy vir jouself so 'n kleed van daardie harde, grove materiaal aangetrek om jou ook uiterlik seer te maak, so dat kan pas by die seer binne in jou, oor 'n geliefde wat gesterf het, wat nie meer saam met jou is nie. Jy daar die kleed aangetrek, as op jou kop gegooi, en vir daar lang gevas. En Jesaja 25 sê vir ons, die mensdom, Israel en almal wat leef, dra figuurlik so 'n roukleed. Die sonde, die hardkoppigheid, U en my versuim om terug te draai na God, bring ons in hierdie plek, wat voel soos die dood. En dan kom God, en vir 'n wêreld wat vasgevang is in die dood van die sonde, sê God, ek sal die doek wegneem. God beloof reeds daar in Jesaja 25 om die dood te vernietig, dat hy die trane van ons oë sal afdroog, dat hy in die plek van 'n moegheid en 'n doodsheid 'n fees sal bring. Wanneer ons dit hoor, dan echo die woorde van Openbaring 21 alreeds daar in Jesaja 25 die koms van 'n nuwe hemel en die aarde, waar die dood, die mag van die sonde, nie meer op ons houvas kan hê nie. En dalk nog nie vandag nie. Dit het nie gebeur in die tyd van Israel nie. Maar eendag gaan ons saam met Jesaja 25 kan uitroep, laat ons bly wees en juig, omdat die Here ons gered het. Wanneer u en ek eendag aansit aan die bruilofsmaaltyd van die lam, sal ons vir ewig kan juig en bly wees, want die sonde en die dood is vir ons oorwin. En vanoggend gaan ons aansit en nooi die Here vir jou om ook op te kyk van daardie dinge wat jou seer maak, jou bedreig. Sê die Here vir jou, laat los jou hande, dit waarin jy so krampachtig wil vasklou, so asof jou lewe daarvan afhang, laat los dit,
Laat rus jou hande op jou skoot. Kyk op en sien die lewende God. Die nagmaal is die plek waar moe Christene weer die krag kry om te volhard, om aan te gaan sonder om moed op te gee. Want ons weet, hy in wie ons glo, sit aan die regterhand van die Vader, hy pleit vir jou en my, elke oomblik. Daarom wil ek jy opnooi, kyk op, kyk na die hemel, weet jy die toekoms, weet, jy het hoop, die nagmaalsbrood, en 'n klein stukkie wyn, is twee pyltjies wat wys na die koninkryk van God, na die hemel, dit wat wag. So klomp jare gelede het hulle ondersoek gedoen, tamelijk wyd wêreldwyd, sodat dit geloofwaardig kan wees, en het die navorsing probeer vaststel, wat is die dinge wat mense die graagste wil hoor. Dat is aan die einde van die dag 'n lang lys gemaak van die dinge wat uitgestaan het, maar die top 3 goed, wat mense die graagste in die lewe wil hoor, is dan, nommer 1, ek is lief vir jou, nommer 2, jy is vergewe, die derde een, die kos is gereed, kom eet. En vanoggend sê die Here daar die 3 dinge wat navorsing sê ons die meeste van hou, ook vir jou en my, sê vir jou, kom sit aan, want ek is lief vir jou. Kom sit aan, want jy is vergewe. My seun het die prys betaal. Kom sit aan, die ete is gereed. As jy na daardie prentjie op die skerm kyk, 'n tekening, 'n skildery van die laaste avondsmaal, wil ek jou vanoggend uitnooi. Al voel jy vanoggend dalk soos 'n Judas, die verraaier, of dalk soos Petrus, wat Jesus 3 keer verloon het. Dalk voel jy soos daar die stil disipel in die agtergrond, wat amper niemand van weet nie, niemand ooit hoor nie. Dalk is jy soos een van die seuns van Zebedeus, met 'n storm in jou binnekant. Die nagmaal is vir jou, vir my, vir elkeen van ons. Maar God, deur sy gees, ons vanoggend versterk aan sy tafel. Die Here het self die nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus as hy sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor dit gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Die nagmaal is in sy wese verbondsmaaltyd, waar die verbintenis tussen Christus en sy gemeente telkens nuut gemaak word. As verbondsmaaltyd, die nagmaal die volgende betekenisse. Die nagmaal is 'n gedagtenismaaltyd. Die nagmaal is 'n waarborg van ons verlossing hier en nou. Die nagmaal is die viering van die gemeenskap met die lewende Here en met mekaar. Die nagmaal is ook 'n toewydingsfees. Die nagmaal is 'n vreugdefees in die midde van en teenoor die vreugdeloosheid van hierdie wêreld. Die nagmaal is 'n verkondiging van die dood van die Here totdat hy kom, en daarom 'n verkondiging van ons toekomsverwagting. As ons dit saamvat, kan ons sê, die nagmaal
is 'n uitnodiging om die volle aandeel wat u en ek in Christus se verlossing het te vier en op nie daarvan verseker te word. Dis 'n geleentheid om deur die tafel gemeenskap, ons gemeenskap met die lewende Here en met mekaar te verdiep, om ons geloof versterk te word, toegerus word vir ons getuienis en te leef met 'n toekomsverwagting. By die nagmaal, by die gebruik van die tekens, dank ons die Here met ons hele wese en behoort ons ons lewe opnuut aan hom toe te wy. Daarom moet ons daarna streef om met ons hele lewe dankbaarheid aan die Here te bewys, deur in ware liefde teenoor hom en ons medemens te lewe. Ek wil u almal dan uitnooi vanoggend saam te kom feesvier. As jy besoeker by ons is vanoggend van 'n ander kerk, as jy in die eie gemeente vrymoedigheid het om nagmaal te gebruik, is jy ook welkom om saam met ons te kom aansit vanoggend aan die nagmaalstafel. Ek wil graag vanoggend die konfessio groep van hierdie jaar, wat so 2 weke gelede geloofsbelydenis gedoen het, uitnooi om saam aan tafel te kom aansit, om ook hulle eerste nagmaal as belydende lidmate op hierdie wyse te herdenk. Ek nooi ook vir Kobus, Rensha en Johan om saam met ons aan tafel te kom sit. Terwyl hulle beweeg, Johan, die volgende prentjie asseblief. Dalk van u wat dalk nie die nagmaal kelkie ken nie, net 'n vinnig verduideliking terwyl die kinders kom. Jy sien die eerste stap is, daar is die pijltjie blou, gaan daai kant toe, boop is 'n deurskynende stukkie plastiek wat jy dan trek om oop te maak en hy gaan dan oop dat jy die klein broodjie daar kan uithaal. Daarnaast het die pink stukkie plastiek wat jy ooptrek om dan by die wyn of die druiwesap aan die binnekant te kan uitkom. Vir julle as ons nuutste en jongste belydende lidmate. Ek weet julle het almal sekerlik al in die verlede nagmaal gebruik. Mag hierdie geleentheid vanoggend vir julle baie baie spesiaal wees. Mag dit 'n nuwe betekenis kry waarin julle ook vanoggend opnuut kan weet met 'n stukkie brood en 'n slukkie wyn. God het jou lief. Vir jou het hy betaal. En hy is opgewonde ook oor jou. Voordat ons genagmaal vier, gaan ons eers ons geloof bely. Ons gaan vanoggend so klein bietjie anders doen. Ons gaan biddend luister hoe die musiekgroep ons dan lei ook vanoggend met 'n belydenislied en daarna gaan ek vir ons die tafelgebed doen.
ons bid ook saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Die wat hom nog nie oop het nie, kan maar hulle kelkie oopmaak. Lyk my van die plastiekie sit nogal vas vir oggend. Liewe gemeente, die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van die Here Jesus Christus. Neem dit, eet dit, glo en weet, dat hy sy liggaam gegee het vir al ons sondes. Die beker wat ons skink, die beker van danksegging, is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem en as jy vanoggend daardie slikkie wyn of druiwesap drink en 'n deel word van jou liggaam, weet net so seker is jy deel van God se liggaam en het sy bloed jou skoon gewas. Ek wil vanoggend die baie besonderse gedeelte uit Romeine 8 vanaf vers 33 met die deel as 'n lofprysing, 'n aanbidding na die nagmaal. Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self spreek ons vry. Wie kan ons veroordeel? Christus Jesus het gesterf, maar meer as dit, hy is opgewek uit die dood. Hy sit aan die regterhand van God. Hy pleit vir ons. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding of benoudheid of vervolging? Honger of naaktheid? Gevaar of swaard? Daar staan immers geskrywe. Dit is hoe U dat die dood ons dag vir dag bedreig. Dat ons so slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars. Deur hom wat vir ons lief het. Hiervan is ek oortuig. Geen dood of lewe, of engele of magte, of teenswoordige of toekomstige dinge, of kragte of hoogte of diepte, of enigiets anders in die skepping, kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is, in Christus Jesus, ons Here. Vader, help ons, dat ons hierdie woorde saam met ons sal neem, sodat ons in die wêreld daar buite kan gaan leef, die oorwinnaars wat U ons gemaak het. Dankie vir hierdie voorreg om vanoggend te kon aansit. Dankie dat ons kan weet, U genade is vir ons genoeg. Ons loof en ons eer U, en ons lê ons self as heilige offers voor U. Mag dit vir U aanneemlik wees.
deur die werking van die Heilige Gees en in Jesus se naam. Amen. Jy almal word genooi om vanoggend na die diens ook 'n koppie koffie of tee in die dak te geniet. En ons gaan dan vanoggend afsluit met liedboek lied 253. U het die brood gebreek eens by die meer. Breek nou die lewensbrood vir my ook, Heer. Al by die verse van lied 253. By die meer breek nou die lewensbrood vir my ook hier. Vul steeds die waarheid neer aan my ontvang, tot ek ook in die woord my Heer aanskou. Hy is die lewensbrood, heiland vir my. Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Ons ewige Vader, Skepper van die heelal, God Almagtig, deur die Heilige Gees het Christus vlees geword. Jesus ons Redder. Thank you.
Gemeente van die Heiliges in die Heilige.